Goeiedag, my naam is Tian Guldenhuys en op die DVD wil ek met jou gesels oor die Kersfees leun. Want so baie mense verstaan nie dat dit nie werklik oor Jesus Christus gaan nie. En voordat jy nou baie geskok raak en nie verder wil kyk nie, vra vir die Heilige Gees om jou wysheid en insig te gee en jou hart ontvanklik te maak vir wat die Heilige Gees dalk vir jou wil sê rondom hierdie aspek. En dit gaan eintlik net oor Jesus Christus vandag, terwyl ons ook hierdie DVD opneem, so kom ons bid gou-gou almal saam. Vader, in die magtige naam van Jesus wil ons die loof, prys en eer. Dat die Bybel sê waar twee of drie in my naam vergader is, is ek in hulle midde. Here, dit beteken U is hier waar ons die DVD opneem, maar U is ook daar waar mense hierdie DVD sal kyk. En ek wil bid, Here, dat U verheerlik sal word in ons almal se lewens. Ek wil bid dat U Heilige Gees my uit die pad het sal vat en dat U deur my sal spreek. Maar ek wil ook bid dat U Heilige Gees die een sal wees wat in harte sal oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Here, dat mense sal besef wat is die waarheid rondom Kersfees en dat mense werklik al hoe nader aan Jesus Christus sal kom en nie meer aan die leuns van die Satan nie. En Here, dankie dat U ons die autoriteit gee vir die Satan, sê Satan, ons bind jou werke, waar jy wil probeer keer dat God se kinders die waarheid rondom Kersfees sal ontvang, die Here bestraf jou en jy sal verdwyn in Jesus Christus se naam. Here Jesus, ons vra nou dat U ons sal verseël met die kosbare bloed en dat U die engele rondom ons sal opstel, hier waar ons besig is, en ook daar waar die DVD's gekyk sal word. En ons sê vir U dankie vir U teenwoordigheid. Dankie vir U wysheid en U insig. In Jesus se naam. Amen. Ons gaan 'n bietjie kyk na die ontstaan van Kersdag. Ons gaan kyk na die Kersboom. Ons gaan kyk na die nativity scene, die Christmas stocking soos ons dit noem, die mistletoe. Ons gaan kyk na die besoek in die stal, wie het Jesus in die stal besoek. Ons gaan kyk na wanneer is Jesus gebore. Ons gaan kyk na 'n ander Christus of 'n ander Jesus. Ons gaan kyk na God se feeste. Ons gaan ook kyk na ou Sinterklaas, Santa Claus. En dan gaan ons bietjie saam besin rondom hierdie dinge. So ons gaan dit so 9 hoofstukke hanteer wat die woord vir ons sê en wat daar besig is om te gebeur daar buite rondom Kersfees. Nou ek lees in my Bybel in Matteus 22 vers 29 dat Jesus gesê het: "Julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie en ook nie die krag van God nie." En dit is selfs wat Kersfees betref, ons as Christene se probleem. Ons weet nie wat die skrifte sê nie. En ons ken nie die skrifte nie en ons ken ook nie die krag van God nie. En die Here het ons ook al gewaarsku in Hosea 4 vers 6 waar hy sê: "My volk gaan te gronde weens gebrek aan kennis." En dit sluit in gebrek aan kennis rondom die ontstaan van Kersdag en Kersfees en alles wat rondom dit gedoen word. En omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp sodat jy vir my die priestersambt nie sal bedien nie. Omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Mense, hierdie is 'n skrikwekkende vers. Dis tyd wat ek vir die Here moet vra: Here, as ek dan nou moontlik verkeerd is en gewees het oor Kersfees, as my paale, my oupaale, my oupa grootjiele dan nou verkeerd was oor Kersfees, Here, leer my nou vandag uit U woord uit, wat is die waarheid dan? Want Here, ek wil volgens die waarheid en die ware beginsels lewe. En ek kan regtig net bid, onthou ek kan jou van niks oortuig nie. Die Bybel sê net die Heilige Gees kan oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. En as jy bereid is om vandag vir die Heilige Gees te vra, om jou hart ontvanklik te maak vir wat hy wil sê, nie vir wat Tian Guldenhuys wil sê nie, ek is niks, ek is bloot maar net 'n instrument, ek is bloot maar net iemand wat 'n boodskap oordra. So, as jy jou hart oopmaak vir die Heilige Gees, is dit 'n saak tussen jou en die Vader. En ek kan net bid dat Jesus, Christus van Nazareth, vir jou die insig en die wysheid sal gee rondom hierdie aspek in Jesus se naam. Kom ons kyk nou, wat is die ontstaan van Kersdag? Waar kom hierdie dag vandaan en waaroor het hierdie betrokke dag in die geskiedenis gegaan? En mense, hierdie goeders is oop en bloot beskikbaar vir enige iemand wat net bereid is om bietjie navorsing te doen. Tik maar net in The Truth About Christmas of wat ook al die geval mag wees wat jy wil intik op die internet en jy gaan op 'n klomp goeders afkom en as die gees van die Here jou lei as die groot leermeester, gaan jy ook kan leer om te onderskei wat is sommer net leuen en watter is dan nou die waarheid. Dan gaan jy ook kan weet waaroor gaan dit werklik. Nou in kort, waaroor dit gaan is die volgende. In Rome, vir 300 jaar na Christus, is die heidense Romeinse fees van Saturnalia ter ere van die god Saturnus, die god van die oes, en ook van Mithras, die songod, gevier van 17 tot 24 Desember van elke jaar. Die laaste twee dae, die 23ste en die 24ste, is geskenke uitgeruil van huis tot huis. Met ander woorde, hierdie geskenke uitdelery was 'n heidense gebruik. Op die 25ste Desember het 'n nuwe fees begin. Die geboorte van die onoorwinnelike son
ter ere van Mithras, die songod. In 354 na Christus besluit die Rooms-Katolieke Kerk by monde van biskop Liberius om dieselfde datum, met ander woorde 25 Desember, as die geboorte van die Seun van God te herdenk. Dit word gesien as 'n poging om die heidene wat op daardie stadium by hulle kerk aangesluit het, saam met hulle gebruike te akkommodeer, want hulle was so bang hierdie mense gaan uit die kerk uit weghardloop as hulle vir hulle die waarheid van die woord gee, toe akkommodeer hulle maar hierdie ouens saam met hulle heidense gebruike. Die Rooms-Katolieke Kerk begin toe die Christen mis, Christ Mass, en die brood en wyn word toe fisies gesien as Christus se liggaam en bloed. Dit staan bekend as die sogenaamde transubstantiation. Dit beteken effektief, Jesus word elke keer oor gekruisig wanneer hulle nagmaal gebruik. En in Jeremia 10 vers 2 lees ek, so sê die Here, maak julle nie gewoond aan die weg van die heidene nie. Met ander woorde, moenie die heidene se gebruike en sy gewoontes aanleer nie, maar tog het ons dit gedoen. Die viering van Jesus se geboorte word nêrens in die Bybel genoem, geleer of gepreek nie. Tog word dit elke jaar stiptelik gevier op 'n datum wat al eeue lank toegewys is aan die songod. Daarteenoor word Jesus se kruisiging, die Paasfees, wat ons in die Bybel wel opdrag kry om te herdenk, nie 2 jaar na mekaar op dieselfde datum gevier nie. Dis nogal interessant, nê? Mense, Jesus is nie meer 'n babietjie wat elke jaar weer gebore word nie, maar die koning wat in ewigheid regeer. En ons moet dit herdenk, sy opstanding en triomfantelike hemelvaart en ook sy vinnig naderende koms. Is jy al reg daarvoor? Ons moet ook een ding verstaan. Die Satan wil baie graag hê dat ons heeltyd in die verlede inkyk, na agter toe kyk. Terwyl Jesus vir ons baie duidelik sê, maar hy het vir ons 'n hoopvolle toekoms gebring. Want onthou, Jesus is die ruiter op die wit perd. Jesus Christus, die koning van konings en die Here van Here. Gaan lees gerus daar in Openbaring 19, hoe hy op die wit perd gaan kom. En ons moet ook weet, ons moet gereed wees daarvoor. Is jy gereed daarvoor? Want as jy nog nie vir Jesus Christus aangeneem het nie, my liewe vriende en vriendin, sal daar 'n gebed wees wat rol aan die einde van hierdie DVD, wat jy kan bid om Jesus ook aan te neem as jou redder en saligmaker. Dan kan jy ook uitsien met verwagting na sy vinnig naderende koms, om te sê, kom Heer Jesus, ek kan nie wag dat U kom nie, want ek wil in alle ewigheid saam met U wees en die heerlikheid wat U vir my beplan het. Maar Satan wil ons so graag in die verlede intrek, ook rondom Kersfees en die babietjie Jesus. Wat sê die Bybel vir ons in Lukas 9 vers 62? Lees gerus saam met my. En Jesus antwoord hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk, is geskik vir die koninkryk van God nie. Wat is ons mee besig elke keer as ons met Kersfees met die babietjie besig is? Ons is besig om agtertoe te kyk. Ons is so besig met 'n klein pap ou babietjie dat niemand daarin dink dat die koning sit alreeds voor ons op sy wit perd. Daai wit perd trippel al, gereed om te kom, maar ons is nog steeds besig om daar na agtertoe te kyk, na die ou babietjie wat nog gebore is en gebore was vir ons. Ja, hy is vir ons gebore. Dis 'n Bybelse feit. Maar die punt is, wat is ek en jy voorstel ons om ons oog op te vestig, op te fokus, nie op die babietjie nie. Ons moet ons oog vestig op die koning en op 'n persoonlike intieme verhouding met die koning. Kom ons lees verder watter inligting ons het rondom hierdie aspek. The truth about Christmas, Rome's way of converting the other pagans to her style of worship has always been to absorb them gradually along with their idolatrous observances. So about the 4th century, the Roman Church brought the worship of Semiramis, the Babylonian Queen of Heaven, and her son Tammuz into her ritual, disguised as the worship of Mary and her son Jesus. Then followed the December 25th commemoration of the birth of Christ and the evil institution of the Mass for Christ, and behold, the iniquity of Christmas was launched forth. Thus, the pagans in the now apostate church could worship the Queen of Heaven and observed the birth of her son Tammuz, while the untaught, unsuspecting believers thought they were honoring Christ in the same ritual. Behold the trail of Satan's Christmas festive ritual of counterfeit, from Babylon on the Euphrates, to Pergamos, once the capital of Asia, to Rome upon the Tiber, and thence into the apostate church there, finally to emerge through the Roman Catholic Church, a flood of lying pagan wonders covering the earth.
Die Encyclopedia Britannica sê in die volgende, Christmas Day, there is however difficulty in accepting this December 25th as the date of the nativity, December being the height of the rainy season when neither flocks nor shepherds could have been at night in the fields of Bethlehem. By the 5th century, however, whether from influence of some tradition or from the desire to supplant heathen festivals of the period of the year, such as Saturnalia, the 25th of December had been generally agreed upon. My liewe vriende, ons kan nie heidense feestdae gebruik en maak asof dit skielik Christelike feestdae geword het nie. 'N satanistiese pentagram word nie skielik 'n Christelike pentagram as ek Jesus oor dit skryf nie. Dr. Kathy Burns sê in haar boek Masonic and Occult Symbols Illustrated, you cannot Christianize pagan practices. Die wortel daarvan bly vrot, so die vrug sal vrot bly. En onthou jy Jesus, die Here het in Jeremia 10 vers 2 gesê, so sê die Here, maak julle nie gewoond aan die weg van die heidene nie. En Jesus sê in Matteus 12 vers 33, julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. Jy het nou al soveel jare deel gewees van hierdie heidense systeem. Kan jy bietjie vir my sê, kom ons gebruik bietjie die intellek wat die Here vir ons gegee het. Kom ons redeneer nie eens geestelik daaroor nie. Wat is die vrugte van Kerstyd? Wat is die vrugte van Kersfees? Wat is die vrugte van daardie hele seisoen? Is dit nie heeltyd baie mense wat selfmoord pleeg? Swaarmoedigheid? Finansiële probleme, want mense maak skuld om geskenke te koop vir familielede wat dit nie eers waardeer nie? Is die vrug daarvan nie partytjies, dronkenskap en al hierdie goeders nie? Is dit die vrug van die Heilige Gees daai? Ons moet dit vir onsself afvra. Kom ons lees verder. Nearly all aspects of Christmas observance have their roots in Roman custom and religion. Consider the following admission from a large American newspaper, the Buffalo News. The earliest reference to Christmas being marked on December 25 comes from the 2nd century after Jesus' birth. It is considered likely the first Christmas celebrations were in reaction to the Roman Saturnalia, a harvest festival that marked the winter solstice, the return of the sun, and honored Saturn, the god of sowing. Saturnalia was a rowdy time, much opposed by the more austere leaders among the still minority Christian sect. Christmas developed, one scholar says, as a means of replacing worship of the sun, S-U-N, with worship of the sun, S-O-N. By 529 AD, after Christianity had become the official state religion of the Roman Empire, Emperor Justinian made Christmas a civic holiday. The celebration of Christmas reached its peak, some would say its worst moments, in the medieval period when it became a time for conspicuous consumption and unequaled revelry. En dis waar hierdie hele ding gaan, mense. Wat is die vrug van hierdie boom? Wat is die vrug van Kersdag? Dit is die songod se geboortedag wat hy gedenk en herdenk is, oor eeue al. Dit het niks te doen met Jesus Christus nie. En ons gaan slegs hierdie dinge verstaan as ons werklik begin lees en deur hierdie DVD saamstap en kyk wat die Bybel vir ons sê oor hierdie betrokke aspekte. En weer eens, ek kan jou van niks oortuig nie, maar ek bid werklik dat die Heilige Gees dit vir jou sal openbaar. Kom ons kyk nou, wat sê die Bybel vir ons rondom die Kersboom? Want die Kersboom is so 'n sentrale tema tydens Kersfees. Lees saam met my Jeremia 10 vers 1 tot 5. So sê die Here, so sê wie? Die Here. Maak julle nie gewoond aan die weg van die heidene nie, want die insettinge, die Engelse Bybel sê the religion of the nations, die insettinge van die volke is nietigheid. Want 'n boom uit die bos kap hulle om, die handewerk van 'n ambagsman met die byl. Hulle versier dit met silwer en goud. Hulle maak dit vas met spykers en hamers dat dit nie waggel nie. Soos 'n voël verskrikker in 'n komkommertuin is hulle. Hulle kan nie praat nie, ja, hulle moet gedra word want hulle kan nie loop nie. Wat maak ons ook vas met pootjies dat hulle nie kan waggel nie? En wat versier ons met silwer en goud tydens Kersfees? Is dit nie die Kersboom nie? Geen twyfel dat hierdie aspek reeds in die Bybel 'n probleem was nie. En dat die Here geweet het, selfs in Jeremia se tyd al, was hierdie 'n heidense praktyk waar mense 'n boom in die bos afgekap het
en dan het hulle hom met silwer en goud versier en hom pootjies gegee sodat hy nie kan omval nie. So dit is al eeue der eeue 'n probleem en 'n gruwel in God se oë. Wall skryf in Curiosities of Popular Customs die volgende: "The following demonstrates what the Babylonians believe about the origin of the Christmas tree. An old Babylonian fable told of an evergreen tree which sprang out of a dead tree stump. The old stump symbolized the dead Nimrod. The new evergreen tree symbolized that Nimrod had come to life again in Tammuz. Among the Druids, the oak was sacred. Among the Egyptians, it was the palm, and in Rome, it was the fir tree, which was decorated with red berries during the Saturnalia." Dan lees ek verder in die Suid-Afrikaanse Kinderensiklopedie boek 6 bladsy 18, 5de druk van 1973 al: "Ons eie heidense voorvaders in Europa het elke jaar in die middel van die winter plegtige feesvierings gehou." Kyk mooi, ons watse voorvaders? Heidense voorvaders. En onthou jy, die Bybel sê, moenie die gewoontes van die heidene aanleer nie. Tydens hulle feesvierings was een van die simbole van nuwe lewe wat hulle gebruik het, 'n boom wat dwars deur die winter sy groen kleur behou. Later toe hulle Christene geword het, is die ou heidense sonfees. So waaroor was hierdie boom storie? Dit was die sonfees, sogenaamd afgeskaf. Maar toe dit gebruik geword het om Kersfees in die middel van die winter te vier, het die ou afgodsimbool, die groen boom, deel geword van die Christelike fees. Dat ons elke jaar wanneer Kersfees gevier word, vir ons om 'n boom skaar, is 'n oorblyfsel van die sonaanbidding van ons voorouers. Kan jy sien wat staan daar? En hierdie, soos ek sê, dis oop en bloot, dis kennis wat beskikbaar was in ons land in Suid-Afrika al lank voor die jaar 2010 waarin ons hierdie ding opneem. Daai staan in 'n boek wat in 1973 gepubliseer was. Kersfees en die boom gaan oor sonaanbidding. En God sê moenie die gewoontes van die heidene nasies aanleer nie. Jeremia 10 vers 2 is ons baie duidelik. So sê die Here, maak julle nie gewoond aan die weg van die heidene nie. En hoekom doen ons dit? Want ons is nie bereid om gehoorsaam te lewe aan die woord nie. Ons lees verder: "The first decorating of an evergreen tree was done by pagans." Pagans was heidene, heidennasies, "in honor of their god Adonis, who after being slain was brought to life by the serpent Asclepius. The representation of this slain god was a dead stump of a tree. Around this stump coiled the snake Asclepius, symbol of life restoring. And lo, from the roots of the dead tree comes forth another and different tree, an evergreen tree symbolic to pagans of a god who cannot die. In Egypt, this god was worshipped in a palm tree as Baal Tamar. The fir tree was worshipped in Rome as the same newborn god as Baal Berith, Nimrod, Tammuz, or Mithras, who was restored to life by the same serpent, and a feast was held in honor of him on December the 25th, called the birthday of the unconquered sun." So dit gaan al die tyd oor die geboorte van die songod, die onoorwinnelike songod. Dit het niks met Jesus Christus te doen nie, mense. 25 Desember het niks met Jesus te doen nie. Ons moet ophou om van 'n dag wat aan die songod opgedra is, te probeer 'n Christendag maak. Kom as familie by mekaar op enige ander datum van die jaar. Moenie van 25 Desember 'n betrokke, belangrike dag maak nie, want daar is geen waarde aan daardie dag behalwe vir die heidene nie. Kom ons lees ook oor die Yule log. Mens lees baie van die Yule log, veral in Amerika en in Europa, en daai plekke het hulle die Yule log. Wat is dit? Die sogenaamde Yule log, die Kersfees stomp wat tradisioneel op Ou Kersaand verbrand word, simboliseer die dooie stomp van Nimrod wat as die songod vergoddelik is, maar deur sy vyande gedood is. Die kersboom is die gestorwe Nimrod of Tammuz wat weer herleef. Dit verklaar waarom die Yule log op Ou Kersaand in die kaggelvuur geplaas word en die kersboom op Kersoggend in die plek daarvan aangetref word. Weereens gaan dit oor hierdie reïnkarnasie of hierdie opstanding uit die dood van Nimrod. Hy is hierdie ou stomp wat dan uitbrand op Ou Kersaand en dan staan hy op Kersoggend weer op as hierdie jong kersboom. En mense, die kersboom is ook 'n valliese simbool. Dit gaan oor die manlike geslagsorgaan, 'n simbool van voortplanting. En
Al is 'n moeilik rondom dit, is okkulties en heidens van oorsprong, en ons as Christene kan ons nie daarmee vereenselwig nie. Kom ons lees verder rondom die navorsing wat ons gedoen het. The most central and recognizable symbol of Christmas today is the Christmas tree, and it has nothing to do with Christianity, Christ or Jesus. It's a purely pagan symbol taken from ancient German midwinter festivals. Even if people hang religious ornaments on the tree, the hanging of ornaments is originally pagan, not Christian. The practice of cutting down trees and taking them home to decorate them with gold and silver is even condemned by God in the book of Jeremiah. Hier is 'n ding wat geskryf is deur Austin Klein, putting Christ back in Christmas is Jesus the reason for the season. En ons moet hierdie goed begin verstaan. Hierdie hele kersseisoen het niks met Jesus Christus te doen nie. Dit is alles heidense simboliek en heidense afgode wat vereer word en aanbid word. En Satan het nie 'n saak of ek as Christen sê, ag nee, weet jy wat, ek sien dit nie so nie, ek sien dit anders, ek sien dit as deel van Christus, al sê julle dit is nie deel van Christus nie, al sê julle dit was nie Christus se dag nie, ek erken dit maar nog as Christus se dag. Weet jy, Satan lag hom simpel vir ons Christene, omdat ons nie die guts het om op te staan vir die waarheid van die woord en wegbly van heidense feesdae nie. Want die Bybel sê dan, moenie die gewoontes van die heidenasies aanleer nie. Die Here sê, moenie die gewoontes van die heidenasies aanleer nie. En ons Christene sê, ag Here, wie gee nou om wat U sê? Ek doen dit maar, want my oupa het dit gedoen, en my oupa grootjie het dit gedoen, en almal het dit gedoen. Ek gaan nie voor oupa se troon staan nie, my liewe vriende. Ek gaan voor God se troon staan en God gaan vra, wat het julle met my boek gedoen? Julle het kennis ontvang. Wat het julle gemaak met die kennis wat ek julle gegee het? En ons gaan vir God moet antwoord hieroor. Wat is jy bereid om teenoor die Here te antwoord eendag as jy voor sy troon staan? En hy sê vir jou, maar ek het jou dan kennis gegee oor Kersfees. Hoekom het jy nadat jy die kennis ontvang het, steeds voortgegaan om heidense gebruike uit te leef saam met jou gesin? Wat gaan ons vir God sê? Kom ons kyk nou, waar kom die hele aspek van die nativity scene en van die Christmas stocking en van mistletoe vandaan, en waaroor gaan dit? Ek wys nou graag vir jou prentjie daar op die skerm van die nativity scene, soos wat dit altyd vir ons uitgebeeld word op kerskaartjies en in winkelsentrums en so meer. En soos ons dit allemaal ken, is dit nou maar die stal waarin Josef en Maria was en die babiekie Jesus, en as daar herders met die skapies, of daar is partykeer ook 'n bokkie by of 'n koei, of 'n perd, of 'n muil, of 'n ding, of 'n esel, en dan is die drie wyse manne wat nou daar uitgebeeld word, met hulle geskenke in hulle hande, en dan is daar ook nou 'n engel, of engele wat altyd rondom dit uitgebeeld word, maar is hierdie beeld waar, is dit korrek volgens die Bybel? Kom ons kyk rondom die nativity scene en die feit dat daar drie wyse manne was. Kom ons begin by die drie wyse manne. Daar was nie net drie wyse manne nie. Hulle het volgens geskiedkundige boeke destyds in groepe van tot ongeveer 40 beweeg vir beskerming teen aanvalle van rowers. Hulle het wel net drie types geskenke gebring. Daar is geen aanduiding in die Bybel dat daar net drie wyse manne was nie. Kom ons lees Matteus 2 vers 1. En toe Jesus te Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse manne uit die ooste in Jerusalem aangekom. Kan jy sien? Was geen spesifieke getal aangetoon nie. En Matteus 2 vers 11 sê, daarop maak hulle skatte oop en bring vir hom geskenke, goud en wierook en mirre. So dit het hulle vir hom gebring, drie types geskenke, maar daar was nie net drie wyse manne nie. Kom ons kyk nou kortliks na die ontstaan van die Christmas stocking of die Christmas boot. Wat is die traditionele siening rondom dit? According to tradition, a poor widower of Myra, Turkey, had three daughters for whom he could not provide a dowry. On Christmas Eve, Saint Nicholas threw three bags of gold down the chimney, thereby saving the daughters from having to enter into prostitution. One bag rolled into a shoe, and the others fell into some stockings that had been hung to dry by the fire. Hence the beginning of the tradition of the Christmas stocking or the Christmas boot. Dis nou waar die mense hierdie kouse kry, die kerskouse wat hulle dan nou ophang en die geskenke insit. Dit is die ontstaan daarvan. Dit het niks met die Bybel te doen of dat dit uit die Bybel uitkom nie. Kom ons kyk na mistletoe. Mistletoe was vir die druïde priesters, nou die druïde priesters het bekend gestaan as keepers of the oak trees. Dit was vir hulle heilig gewees en is deur hulle gebruik om towerspreuke oor mense uit te spreek, want hulle was ook die witch doctors van hulle tyd. Hulle was towenaars gewees. Die mistletoe is oor vrouens se koppe gehou om haar magteloos te maak en dan met haar seksueel te verkeer.
mistel met bessies op was nog sterker geag, want dit simboliseer die maagdelikheid van die vrou of die meisie wat weggeneem en verbreek kan word. Dit het dus niks te doen met kissing the girl under the mistletoe nie. So mense, ons moet ophou om hierdie heidense goed op te hang aan ons voordeure of aan die kozijn bokant ons voordeur en vir die mense te sê, kiss the girl under the mistletoe, want ons is besig met heidense gebruike en die Here is baie duidelik dat ons nie die gewoontes van die heidene nasies moet aanleer nie, maar ons Christene wil ons nie meer steer aan wat die woord vir ons sê nie. Ons is eerder bereid om maar saam met die heidene nasies te gaan. Ons is eerder maar bereid om saam met die tradisies van mense te gaan en ek dink ons stel vir God baie te leer rondom dit. En daarom sê die Bybel, my volk gaan te gronde weens gebrek aan kennis. Want wat sê die Bybel vir ons oor towery? Deuteronomium 18 vers 10 tot 12 sê, daar mag niemand by jou gevind word wat met golery of towery omgaan nie. Want elkeen wat hierdie dinge doen, is vir die Here 'n gruwel. So, om goeders in my huis te hê, waarvan die oorsprong is, dat het vir toorkrag gebruik is en so aan, is vir die Here 'n gruwel. Want onthou, die Here sê in Maleagi 3 vers 6, ek die Here het nie verander nie. In Hebreërs 13 vers 8, dan Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in alle ewigheid. So, as hy destijds een probleem gehad het met towery, het hy vandag nog een probleem met towery. Die Here het nog nooit verander nie. Ons moet ophou om by mense aan te pas en om mense se heidense praktyke aan te leer en ons moet begin terugkom na die waarheid van die woord toe wat die Bybel vir ons sê hoe ons moet lewe sodat God daardeur verheerlik kan word. Kom ons gesels nou verder oor die leen rondom die besoek in die stal. Dit is ook 'n vervalsing van die woord deur die voorstelling te maak dat die wyse manne hom in die stal besoek het. Jesus was nie meer in die stal toe hy uiteindelik in Bethlehem aangekom het nie. Ons lees dit in Matteus 2 vers 11. En hulle, die wyse manne, het in die huis gegaan en die kindjie by Maria, sy moeder, gevind en neergeval en hom hulde bewys. Daarop maak hulle skatte oop en bring vir hom geskenke, goud en wierook en mirre. Met ander woorde, die kindjie was nie meer in die stal nie. Jesus was toe al in 'n huis. Watter huis weet ons nie, maar hulle het in die huis ingegaan waar hulle toe op daai stadium gebly het. So dis nadat hy gebore was, hy is in die stal gebore. So daardie kaartjies, daardie nativity scenes, wat in winkels en in kerke uitgebeeld word, waar die wyse manne in die stal is, is 'n leen. Dis nie die waarheid van die woord nie. Die woord sê hulle het in die huis gegaan en die kindjie by sy moeder gevind. Hoe weet ons ook, dat die wyse manne was nie in die stal nie. Ons weet dit ook vanuit die feit dat die offerande, wat Maria en Josef vir hulle seun gebring het, duidelik aantoon dat hulle arm was en dus nie geld gehad het om 'n beter offer te kon koop nie. Waar kom ek nou daaraan? Ek lees Lukas 2 vers 22 tot 24. En nadat die dag van haar reiniging volgens die wet van Moses vervul was, het hulle hom na Jerusalem gebring om hom aan die Here voor te stel, soos geskrywe is in die wet van die Here. En om die offer te gee volgens wat gesê is in die wet van die Here, 'n paar tortelduwe of 2 jong duwe. Nou die wet het gesê, seun moet na 7 dae, sy was vir 7 dae onrein en dan moes die seun aan die Here voorgestel word in die tempel en as hulle nie dit kon bekostig nie, moes hulle 'n paar tortelduwe gee. So baie duidelik het Josef en Maria net 'n paar tortelduwe of 2 jong duwe gegee. Kom ons lees dan nou verder wat het Levitikus bepaal wat moes gegee word en hoe het hulle by die tortelduwe uitgekom. Levitikus 12 vers 6 tot 8. En as die dag van haar reiniging in die geval van 'n seun of 'n dogter verby is, moet sy 'n jaar oud lam as brandoffer en 'n jong duif of tortelduif as sondoffer bring na die ingang van die tent van samekoms na die priester toe. Dit is die wet van haar wat baar in die geval van 'n seun of 'n dogter. Maar as sy 'n lam nie kan bekostig nie, moet sy 2 tortelduwe of 2 jong duwe neem. Een as brandoffer en een as sondoffer. En die priester moet vir haar versoening doen, dan sal sy rein wees. So, baie duidelik kon hulle steeds, 7 dae na Jesus' geboorte, toe hy na die tempel toe gebring is, nog nie 'n lam bekostig nie. Hulle het dus nog nie enige goud gehad nie. Daarom weet ons, dat die wyse manne dus nie in die stal was nie. Wie was wel by hom in die stal? Ons kry dit in Lukas 2 vers 8 tot 16. En daar was herders in dieselfde landstreek, wat in die oopveld gebly, in die oopveld gebly in jou agterkop, ons kom terug hierna toe bietjie later, wat in die oopveld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het.
En met een staan daar 'n engel van die Here by hulle en julle ken die storie wat sê dat as vir julle gebore die engel sê vir hulle moenie vrees nie want kyk ek bring julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is en dit is vir julle die teken julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in die krib lê en toe die engele van hulle weggegaan het na die hemel sê die herders vir mekaar Laat ons dan na Bethlehem gaan en hierdie dinge sien wat gebeur het, wat die Here aan ons bekend gemaak het. En hulle, die herders, het met haas gegaan en Maria en Josef gevind en die kindjie wat in die krib lê. So, wie was wel in die stal toe Jesus gebore is die aand? Die herders. Wie was nie in die stal nie? Die wyse manne. So as ons nou weer na daai prentjie kyk, die herders en die wyse manne was nie saam na Jesus se geboorte in die stal nie. Die bogemelde voorstelling op hierdie prentjie is dus 'n leuen. Verder bestaan daar ook nie vroue engele soos wat hier voorgestel word nie. Want die vroue engele is 'n baie sterk simbool in die okkultisme, want daar is 397 verwysings in die Bybel na engele en hulle is almal manlik. So ons moet begin onderskei ook oor die leuen wat hulle vir ons inbring oor die besoek aan die stal. So daai nativity scene wat jy ook elke Kersfees in jou sitkamer opstel of wat ook al, is nie korrek soos wat hy uitgebeeld word in al die jare wat hulle dit in die tradisies vir ons voorgehou het nie. En is tyd dat ons terugkom na die waarheid van die woord toe en net die Heilige Gees kan hierdie dinge aan ons openbaar. Nou kom ons by die uiters belangrike vraag natuurlik. Nou as die 25ste Desember niks te doen het met Jesus se geboorte nie, wanneer is Jesus dan nou gebore? Kom ons lees bietjie wat word daar openbloot oral geskryf deur ander Christen predikers en mense wat ook al hierdie navorsing gedoen het. Christ was born in the fall of the year, met ander woorde in herfs. Many have mistakenly believed he was born around the beginning of winter, December the 25th. They are wrong. Notice the Adam Clark commentary, volume 5, page 370. It was custom among Jews to send out their sheep to the deserts about the Passover, that's in early spring, and bring them home at the commencement of the first rain. The first rains began in early to mid-fall. Continuing with this same quote, during the time they were out, the shepherds watched them night and day. As the first rain began early in the month of Chesvan, which answers to part of our October and November, we find that the sheep were kept out in the open country during the whole summer. And as these shepherds had not yet brought home their flocks, it is a presumptive argument that October had not yet commenced, and that consequently our Lord was not born on the 25th of December, when no flocks were out in the fields, nor could he have been born much later than the end of September, as the flocks were still in the fields by night. On this very ground, the nativity in December should be given up. The feeding of the flocks by night in the fields is a chronological fact. Luke 2 verse 8 explains that when Christ was born, there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. Note that they were abiding in the field. This never happened in December. Both Ezra 10 verse 9 to 13 and the Song of Solomon 2 verse 11 show that winter was the rainy season, and shepherds could not stay on cold open fields at night. Numerous encyclopedias plainly state that Christ was not born on December the 25th. Even the Catholic Encyclopedia directly confirms this. In all likelihood, Christ was born in the fall, our September or October. Nou kom ons kyk na verdere Bybelse bewyse hieroor, want uit die aard van die saak moet ons dit ook uit die Bybel uit kan staaf as ons hierdie tipe van ding wil sê. Nou dis opvallend as ons nou gaan kyk na die priesters en die priestersamp en hoe die priesters diens moes doen gedurende sekere tye en gedurende sekere feeste. In 1 Kronieke 24 vers 10 lees ons dat die 7de priesterlike dienstydperk, nou 'n priesterlike dienstydperk was 'n 1 week tydperk, die 7de was vir Hakkos en die 8ste week vir Abia. Al die priesters was op diens tydens die feeste. Dis sou hulle diensttydperke dan met daardie betrokke feeste tydperk van daar aangeskuif het. Maar die punt is, Abia se diensttydperk was die 8ste week, met ander woorde die 8ste week na die begin van die jaar. Kom ons lees in Lukas 1 vers 5. Daar was in die dae van Herodes,
koning van Judea, 'n sekere priester met die naam van Sagaria uit die afdeling van Abia. So wanneer sou hy aan diens gewees het? In die 8ste week. Maar dan kan ons nou net bytel as daar ander feeste was, die dae sou net 'n bietjie aangeskuif het, maar in die 8ste week was Elisabeth se man Sagaria was hy besig met sy dienstydperk. Sy vrou was uit die dogters van Aaron en haar naam was Elisabeth. Dan lees ons verder in Lukas 1 vers 8 en 9 en vers 13 en terwyl hy besig was om die priesterambt voor God te bedien in die beurt van sy afdeling, met ander woorde die 8ste week na die begin van die jaar plus nou die ekstra dae vir die betrokke feeste wat toe al afgehandel was, het die lot volgens priesterlike gewoonte op hom geval om in te gaan in die tempel van die Here en reukwerk te brand. En julle ken die storie, toe verskyn 'n engel aan hom en die engel sê vir hom, moenie vrees nie Sagaria, want jou gebed is verhoor en jou vrou Elisabeth sal vir jou 'n seun baar en jy moet hom Johannes noem. Nou wys ek vir jou daarop die skerm die Hebreëse kalender wat hulle gebruik, nie die sekulêre kalender van die Hebreëse kalender nie, maar hulle godsdienstige kalender. En jy sal sien die blou letters in die middel is dan nou ons maande spesifiek, Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November en Desember. En dan die res wys dan nou vir jou wat is eintlik hulle eerste maande en tweede maande. So ons April is hulle eerste maand gewees, die maand Nisan. En in die eerste maand het jy die fees van die eersteling gerf gekry, die ongesuurde brode, die paasfees, ons gaan nou na hulle kyk, ons gaan die teksverse uit die Bybel uitkry. Die tweede maand was Iyar, die derde maand was Sivan, en dis in hierdie derde maand wat Abia se 8ste week was, en dis ook die tyd wat die Pinksterfees gehou is. Nou as jy nou daarna kyk, en jy sien Sagaria dan nou in die maand Sivan, in die derde maand, sy priestersambt verrig, en toe hoor hy, sy vrou gaan swanger wees, en sy gaan van my seun baar. As ons nou kyk wat sê die Bybel in Lukas 1 vers 30 en 31, en die engel sê vir haar, dis nou vir Maria, moenie vrees nie Maria, want jy het genade by God gevind, en kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. En dan sê Lukas 1 vers 36, en kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, het self ook 'n seun ontvang in haar ouderdom, en hierdie maand, met ander woorde die maand waarin Jesus, waarin Maria hoor, sy gaan 'n seun baar, hierdie maand is die 6de vir haar wat onvrugbaar genoem is. So die maand waarin Maria hoor dat sy gaan swanger word, hoor sy ook dat Elisabeth is alreeds 6 maande swanger. So kom ons kyk nou weer na die prentjie wat ek vir jou gewys het van die Joodse godsdienstige kalender. Dan sal ons nou sien, goed, in die maand Sivan, die derde maand, in Abia se dienstyd, het Sagaria gehoor sy vrou gaan swanger word. So as ons 6 maande aantel, dan sien ons in die 9de maand, die maand Kislev, was dan Elisabeth se 6de maand. Dit beteken met ander woorde dat daar die 9de maand, die maand Kislev, is die maand wat Maria swanger geword het. En as ons dan nou van daar af 40 weke aantel of 9 maande aantel, dan sien ons Jesus is gebore in die maand Tishrei of aan die 7de maand dan nou. So dis die einde van September, begin Oktober is dan nou die geboorte van Jesus. En dis dan nou direk uit die Bybel uitgeneem. So mense, selfs uit die Bybel uit kan ons vaststel dat die geboorte van Jesus het niks met Desember maand te doen nie. Dis nie eers naby Desember maand nie. So, ons kan nie eers meer familiedag hou op die 25ste Desember en sê, maar dis 'n lekker familiedag nie. Nee, 25ste Desember het niks met Jesus te doen nie. Ek wil nie eers my familie enige erkenning daaraan laat gee nie. En vir die afgelope 5 jaar van ons lewe, hou ek en my vrou glad nie meer Kersfees nie. En weet julle hoe vry maak dit 'n mens? Weet jy hoe vry maak dit jou van daardie skuldgevoelens omdat jy nie geskenke gekoop het nie? Van daardie vrees omdat jy nie genoeg geld het om geskenke te koop nie? Hierdie maak jou vry, want die waarheid maak mens vry, sê Johannes 8 vers 32. En wanneer die waarheid van Kersfees jou ook gaan vry maak, gaan jy besef hoe groot las kom van jou skouers af, kom van jou kinders se skouers af, kom van jou familie se skouers af. Maar dan moet ons begin standpunt inneem vir die waarheid van die woord. Jesus is nie gebore op 25 Desember nie. Dis 'n gewone werksdag of 'n gewone vakansiedag vir jou. Moenie van dit enigiets spesiaals maak nie. As jy van iets spesiaals wil maak, kies 'n ander dag in die jaar en kry jou familie bymekaar en kuier lekker saam. Maar Jesus se geboorte volgens die Bybelse teksverse was einde September, begin Oktober, soos wat ons nou reeds gesien het. Maar dat die Gees van God in jou hart praat hieroor. Ek bid dit vir jou in Jesus se naam. Kom ons kyk nou na die aspek dat ons eintlik met 'n ander Christus te doen het tydens Kersfees.
Ek wys nou graag vir jou prentjie daar op die skerm waar baie mense probeer altyd sê wat keep Christ in Christmas of put Christ back in Christmas. Is dit werklik waar dit gaan? Kom ons lees. There is another problem with the idea of putting Christ back in Christmas, and it is big. The Jesus that is the focus of this season is not the true Jesus Christ of the Bible. Most have been taught that there is only one Jesus Christ, but God's word speaks of a counterfeit, and this substitute Christ is identifiable in history. The proof? The Apostle Paul warned of another Jesus. Grasp what is at stake here. Paul, under inspiration of the true Jesus Christ of the Bible, was moved to record the peril of unwittingly following another Jesus. Consider, most have probably never remotely considered the idea of a false Jesus for even a moment, that there is such a thing as a wrong, different, and false Christ called another Jesus. In the past, this Jesus has even corrupted the thinking of true Christians. This much is plain. But the subtlety of how this can happen and how it has occurred in history is so deceptive, so seductive, that even true Christians can unknowingly slip into worshipping the so-called Jesus. People can worship in ways that represent things that are far different than what they sincerely believe or intend. Bible believers today can think that they are worshipping the true Savior when they are really worshipping a false Savior, another Jesus. The entirety of traditional Christianity is actually worshipping Nimrod, Saturn, Molech, Mithras, and Baal at Christmas, not Jesus Christ. The modern mother, child, or Mary and Jesus emphasis, including the worshipful adoration of Mary by millions, is a parallel with Nimrod and his mother, Semiramis, that cannot be missed. Here is the point of what is being explained. Many speak of putting Christ back into Christmas. This is heard every year from thousands of pulpits and elsewhere, but the true Christ was never there. Just as a person cannot go back into a room that he had never entered, Jesus Christ cannot be put back into an event that he has never been in and that he, in fact, hates. The Jesus that these preachers and religionists have in mind is another Christ, one with another gospel, another spirit, the Christmas spirit, bringing totally different doctrines and teachings. En ons moet besef, die Bybel is baie duidelik, dat ons nie moet laat mislei deur vals leringe nie. Ons moet kyk wat die Bybel sê, ons moet ons nie deur tradisies laat weglei nie. In Matteus 15 vers 3 tot 9 sê Jesus, maar hy antwoord en sê vir hulle, waarom oortree julle ook die gebod van God terwille van julle oorlewering? Een oorlewering is tradisies, dit antwoord ook tradisies oor Kersfees. Waarom maak julle en oortree julle die gebod van God terwille van julle oorlewering, terwille van julle tradisies? So het julle dan die gebod van God kragteloos gemaak terwille van julle oorlewering. Geveins dus, tereg het Jesaja oor julle geprofeteer toe hy gesê het, hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Hoe lank nog gaan ons vaskleef aan die menslike tradisies oor Kersfees en daardeur die gebod van God kragteloos maak? Is tyd dat ons begin lees wat hierdie boek vir ons sê, wat die gebod van God is, ook rondom Kersfees, ook rondom wat God wil hê ons moet vier en hoe God wil hê ons hom moet verheerlik en hom moet eer en sy seun moet eer. Jy sien, Jesus sê te vergeefs vereer hulle my deur gebooie van mense na te volg. So te vergeefs vereer ons hom op 25 Desember. Te vergeefs probeer ons op 25 Desember iets spesiaal doen, want dit is niks met Jesus te doen nie. Ons kan nie Jesus terugsit in iets wat hy nooit deel van was nie. En kom ons kyk wat sê Paulus oor 'n ander Jesus in 2 Korintiërs 11 vers 4. Want as iemand kom en 'n ander Jesus verkondig as wat ons verkondig het, of 'n ander evangelie wat julle aangeneem het, laat julle dit goed geval. En in Galasiërs 1 vers 6 tot 9 sê hy, ek verwonder my dat julle so gou afvallig word van hom wat julle deur die genade van Christus geroep het na 'n ander evangelie toe, terwyl daar geen ander is nie.
behalwe dat daar sommige mense is wat julle in die war bring en die evangelie van Christus wil verdraai. Maar al sou ons of 'n engel uit die hemel julle 'n evangelie verkondig in stryd met die wat ons julle verkondig het, laat hom 'n vervloeking wees. Soos ons van tevore gesê het, sê ek nou ook weer. As iemand julle 'n evangelie verkondig in stryd met die wat julle ontvang het, laat hom 'n vervloeking wees. Mense, waarmee is ons besig tydens Kersfees? Met Jesus Christus? Nee, ons is nie. Ons is besig met die songod. Ons is besig met Mithras, met Nimrod, met Baal. Ons is besig met 'n ander Jesus. Ons is nie besig met die Jesus Christus nie, want hy is nie in Desember gebore nie. En ons kan dit nou maar probeer regverdig op allerlei maniere. As mense wat vir my sê, nee, ons moet nou maar 'n boom, 'n lewende boom, Kersfees in ons huise inbring, want dit simboliseer dan nou die lewende Christus. En Jesus, as ons dan nou aanneem, dat Maria dan nou swanger geraak het, daar in die maand Kislev, dan is dit nou min of meer ons maand Desember. Nou as hy dan nou in die maand, die Desember maand, dan nou swanger geraak het, beteken dit, Jesus is bevrug. Die bevrugting van Jesus moet ons dan nou in Desember maand vier. Mense, dis nie skrif nie. Dis teenstrijdig met die skrif. Ons kan nie dinge verdraai om ons te pas nie. Ons kan nie tradisies en oorleweringe van mense gebruik om ons te probeer regverdig, sodat ons maar nog steeds saam met die wêreld in Desember maand Jesus Christus kan probeer verheerlik nie. Nee, ek wil in Desember maand niks doen behalwe om Jesus Christus elke dag van my lewe te geniet as my redder, my saligmaker en my verlosser. Maar 25 Desember het niks met hom te doen nie. Kom ons lees ook weer wat het Austin Kleen gesê. If Jesus is the reason for the season, why are so many aspects of the season pre-Christian and pagan? Christians took over the December 25th Roman holiday of Natalis Solis Invicti, festival of the birth of the invincible sun, as well as Saturnalia. Christians took over German midwinter festival celebrations which used evergreen trees and holly as symbols of eternal life. Where is Christ in all of this? How is Jesus the reason for the season of midwinter festivals that predate Christianity? Ons moet ophou om te probeer om Jesus Christus in te druk in iets wat hy nog nooit deel van was nie. Want as jy dit wil aanhou doen, as jy nou wil aanhou om Jesus te probeer indruk in iets waarin hy nie deel was nie, dan kan jy ons nou maar net sowel in satanisme ook begin indruk. Want dan kan jy net sê, okay, kom ons sit Christus nou in, Satan in, en ons haal nou Satan uit die prentjie uit, dan is Jesus nou maar alles waaroor dit gaan, dan is Jesus ook die een wat al die sleg in die wêreld veroorsaak. Nee, Satan is Satan. En ons kan nie Christus insit in iets wat hy nooit deel was van nie. Ons kan nie Christus in 'n sataniese, okkultiese afgodsdag insit en dit nou probeer sy dag maak nie. Mense, ons moet begin opstaan vir die waarheid en ons moet begin loskom van die leuen in die naam van Jesus Christus. Denk jy dat die Bybel dalk vir ons wel leer oor sekere feeste wat die Here wil hê ons moet nakyk en wat ons moet onderhou? O ja, hy doen. Kom ons kyk bietjie wat sê die Bybel oor God se feestydde. Lees saam met my Levitikus 23 vers 1 en 2. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê: "Spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle: Die feestydde van die Here wat julle moet uitroep as heilige samekomste, dit is my feestydde." My liewe vriend, let op, daar staan dit is God se feestydde, die feestydde van die Here. Dit is nie Joodse feestydde nie. So baie Christene, die oomblik wat jy met hom begin praat oor God se feeste, sê, o, jy probeer nou weer Joods wees, of jy probeer Judaïsties wees, of jy probeer nou Ou Testamenties wees. Nee, ek wil maar net lees wat die Bybel sê. En ek wil maar net gehoorsaam wees aan wat die Bybel sê. My Bybel sê, daai feeste is nie die Joodse feeste nie. My Bybel sê, daai feeste is God se feeste. Dit was maar net die Jode wat in gehoorsaamheid aan God dit nog al die jare onderhou het. Nou wat van ons? Wat ook ingeënt is op die olyfboom, soos wat die Bybel vir ons sê. Ons is ingeënt op die Joodse olyfboom. En daarom moet ons ook erkenning gee aan God se feeste. Kom ons lees. Wat is God se feeste? Waar lees ons van hulle? Hoeveel detail kry ons in die Bybel oor hulle? En dan dink ons bietjie oor wat ons lees. Kom ons lees saam. In Levitikus 23 vers 4 staan daar: "Dit is die feestydde van die Here." Kyk weer, die feestydde van die Here, nie van die Jode nie. "Die heilige vier dae wat julle moet uitroep op hulle bepaalde tyd." So God is redelik spesifiek hierso. Hy sê hierdie feestydde moet jy uitroep op hulle bepaalde tyd. So daar is 'n bepaalde tyd vir hierdie feesdae. Kom ons kyk.
Levitikus 23 vers 5 en 6. In die eerste maand, op die 14de van die maand, teen die aand, is die Pascha van die Here. Dis die Pesach of die Paasfees. En op die 15de dag van hierdie maand, is die fees van die ongesierde brode van die Here. Hulle noem dit die Matzo. 7 dae lank moet julle ongesierde brode eet, want die Matzos is ongesierde brode. Dan sê vers 15 en vers 16, dan moet julle tel van die dag na die Sabbat, van die dag af as julle die beweeg of vergerf, dis die omer bring, 7 volle weke moet dit wees, tot die dag na die 7e Sabbat moet julle 50 dae tel. Nou dis Pinkster, Shavuot in Hebreeus. Dan moet julle 'n nuwe spysoffer aan die Here bring. Levitikus 23 vers 24 tot 28 sê, spreek met die kinders van Israel en sê, in die 7de maand, op die 1ste van die maand, moet dit vir julle 'n rusdag wees, 'n gedenkdag deur basuin geklank. Dis Rosh Hashana of die nuwe jaar wat hulle vier. 'N heilige vierdag. Geen beroepswerk mag julle doen nie, maar julle moet aan die Here 'n vuuroffer bring. Verder die Here met Moses gespreek en gesê, maar op die 10de van hierdie 7de maand is dit die versoendag, Yom Kippur, soos hulle dit in Hebreeus noem. 'N heilige vierdag moet dit vir julle wees, dan moet julle julle verootmoedig en aan die Here 'n vuuroffer bring. Ek lees verder in vers 34 tot 37. Spreek met die kinders van Israel en sê, op die 15de dag van hierdie 7de maand is dit 7 dae lank die hittefees vir die Here, die Hebreëse Sukkot. Op die 1ste dag moet daar 'n heilige vierdag wees, geen beroepswerk mag julle doen nie. 7 dae lank moet julle aan die Here 'n vuuroffer bring. Op die 8ste dag moet daar vir julle 'n heilige vierdag wees en julle moet aan die Here 'n vuuroffer bring. Dit is 'n feestyd. Julle mag geen beroepswerk doen nie. Dit is die feestye van die Here wat julle moet uitroep as heilige vierdae. My liewe vriende en vriendin, is dit nie ooglopend, maar ook baie insiggewend, dat die Here al sy feestye in die Bybel tot op die dag en datum van elke betrokke maand vasstel en ook presies beskryf hoe hulle gevier moet word. Maar hy sê nie 'n enkele woord oor die fees van sy seun se geboorte of hoe dit gevier moet word nie. Sou God dit dalk vergeet het? Dink jy hierdie God wat so presies was oor al sy feestye, 7 feeste wat hy aan sy volk beskryf, hoe hulle dit moet vier, wanneer hulle dit moet vier, watter dag, van watter maand, maar skielik kom ons agter hy sê niks van sy seun se geboortedag nie. Nou kan hulle sê nee, maar wag so 'n bietjie, weet jy wat? Dit was mos nou nog iets wat in die toekoms sou gebeur, dis nou nie daarin geskryf nie. Nee, as ons mooi daaraan dink en ons kyk na die Hebreëse kalender waarna ons gekyk het en ons kyk na die Rosh Hashana, die fees van trompet geklank. Myns en siens en baie ander mense sien dit dieselfde. Is dit die dag waarop Jesus gebore was? En is dit ook die dag waarop Jesus weer sal terugkom, waarop die wegraping sal plaasvind? Rosh Hashana, die dag van die trompette, wanneer die basuin gaan blaas. En ons moet begin besef dat daar is werklike diep betekenisse in elkeen van hierdie feeste. Maar die punt is, God het niks gesê van die geboorte van sy seun nie, want die antwoord is dood eenvoudig, maar net dat ons nog nooit veronderstel was om die geboorte van Jesus te vier buiteom God se feeste nie. Dit is nie veronderstel om iets te wees buiteom God se feeste nie. As ons wel Rosh Hashana vier, as ons erkenning gee aan die fees van Rosh Hashana, dan is ons eintlik besig om tog Jesus se geboorte te vier. Maar ons kan nie dit buiteom God se feeste gaan vier nie. Dit is nie 'n ander fees buiteom God se feeste nie. God is duidelik oor sy 7 feeste. Maar het julle geweet dat God is ook duidelik dat hy die ander feeste haat? Watter ander feeste? Die feeste wat ons die wêreldse feeste noem. Ons feeste. Ja, maar ons doen al hierdie feeste, sê die mense. Kom ons kyk wat sê die Bybel. Amos 5 vers 21. Ek versmaad julle feeste en het geen welgevalle aan julle feestye nie. O, wow. Wat sê God? God sê ek haat julle feeste. Ek het geen welgevalle aan julle feestye nie. Hoekom nie? Want hy wil hê ons moet sy feestye erken. Hy wil hê ons moet erkenning gee aan sy bepaalde feeste, want dis nog steeds God se feeste, en God het nog nooit verander nie.
Kyk wat sê hy ook in Maleagi 2 vers 1 tot 3. En nou priesters, tot julle kom hierdie gebod. Nou die Bybel sê ek en jy is vandag konings en priesters vir onze Here. So en nou priesters, tot julle kom hierdie gebod. As julle nie gehoor gee nie, en as julle dit nie ter harte neem om my naam eer te bewys nie, sê die Here van die leerskare, dan sal ek die vloek onder julle stuur en julle seëninge in 'n vloek verander. Ja, ek het dit al reeds vervloek, omdat julle niks ter harte neem nie. Kyk, ek sal julle nakomelingskap bedreig, en ek sal mis op julle gesigte strooi, die mis van julle feeste, en hulle sal julle na die mishoop dra. So die Here sê, ons feeste is soos mis, wat op ons gesigte sal kom, en ons sal hierdie mis, en hulle sal ons na die mishoop toe dra. Ons sal vloeke kry in steede van seëninge. Nou wat is Godse feeste? Kom ons kyk na die 7 jaarlikse feeste dan nou in kort onder mekaar. Daar wys ek dit vir jou. Die eerste fees is Pascha, die Paasfees of die Pesach in Hebreeus. Die tweede een is die fees van ongesierde brode van Matzos. Die derde een is die eersteling Gerf of die Omer. Die vierde een is Pinkster of Shavuot. Die vijfde een is die fees van Trompette, dis Rosh Hashanah. Die sesde een is die Versoeningsdag, dis Yom Kippur. En die sewende een is die Loofhuttefees of die Sukkot. Nou wat is julle feeste, dink jy? Kom ons kyk daar, dis interessant dat daar ook 7 jaarlikse feeste is wat deur die wêreld gevier word in teenstelling met Godse feeste. Die eerste een is natuurlik Nuwejaarsdag, want die hele wêreld vier Nuwejaarsdag. Die tweede een is Valentynsdag in Februarie, want die hele wêreld vier Valentynsdag. Die derde een is nou Easter of die Paashaas, wat almal die Easter vier en dit het niks met die Paasfees van die Here te doen nie. Die vierde een is Moedersdag. Die vyfde een is Vadersdag. Die sesde een is Halloween hier in Oktober en die sewende een is Kersfees in Desember. 7 jaarlikse feeste. Interessant dat daar 7 jaarlikse feeste is in God se woord en 7 jaarlikse feeste wat die wêreld vier. En God sê hy haat ons feestydde. En is tyd dat ons begin doen wat die Here sê en gehoorsaam raak aan sy woord en begin klaarmaak met julle feeste. Klaarmaak met ons feeste. Ons vier hierdie feeste. Here, dit maak nie aan ons saak wat u sê nie. Ons vier hierdie feeste. Die Here sê ek haat julle feestydde. Ek versmaat julle feestydde en julle sal mis op julle aangesig kry as julle nie gaan ophou met julle feestydde nie. Kom ons kyk nou na nog 'n baie bekende simbool van Kersfees. Wie is dit nou anders as Sinterklaas of Santa Claus? Nou wat is die probleem rondom Santa Claus? En ek gaan hier vir jou die aanhaling uit die ou King James Bybel kry, want dit is, sê dit so mooi duidelik vir my. Maar in die eerste plek, Santa van Santa Claus. Santa in Latin or Spanish means holy. Revelation 15 verse 4 says, only God is holy. So ons noem hom nou maar eindelijk holy Claus. Nee, net God is daar die heiligheid. Santa is definitief nie so heilig nie. Hoekom? Because in the occult, kry ons ding wat ons noem 'n anagram. An anagram is a rearranging of letters. Santa Claus is a rearranging of Satan Lucas. Lucas or Lucis is a new age anagram for Lucifer. So Santa Claus is Satan Lucifer. Where do we get this? We read the Bible. Jesaja 14 vers 12 tot 14, Isaiah 14 vers 12 to 14. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? For thou hast said in thine heart, I will be like the Most High. So Satan het gesê, hy sal soos God wees. Kom ons kyk of hy dit reg gekry het in die vorm van Santa Claus. Kom ons kyk hoe ver is ons as Christene mislei deur die beeld van Sinterklaas, van Santa Claus. Matthew 23 verse 9 says, call no man on earth father, and yet we call him Father Christmas. Revelation 1 verse 14. His head and his hairs were white like wool, as white as snow. This refers to Jesus Christ. And yet Santa Claus also has head and hair white like wool, as white as snow. Isaiah 63 verse 1 and 2. Who is this that cometh red in apparel? Wie kom hier met rooi klere aan, sê die Bybel? Jesus Christ. And guess who else? Santa Claus. Red clothes, white hair, white beard, he looks like Jesus. Mark 6 verse 3, is not this the carpenter? Who was the carpenter? Jesus Christ. And guess what? Santa Claus is also a carpenter because he used to make wooden toys for children. Ezekiel 8 verse 14, the Lord's house, Zion, was toward the north. Guess what? Santa Claus lives at the North Pole, not at the South Pole.
Is this a coincidence? Is dit 'n toevalligheid? Deuteronomium 33 vers 26. Who rideth upon the heaven in thy help? Wie gaan deur die hemele in 'n oogwink, in 'n split sekonde? God homself. But guess what? Santa goes through heaven in a second, in a night, on a sleigh. He is like God. And then the final nail in my coffin was when I read Zechariah 2 verse 6 in the Old King James. Ho, ho, saith the Lord. En raai wat sê Santa Claus? Ho, ho, ho. Ek het my hele lewe lang gewonder hoekom sê hy nie ha, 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 he, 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 of hi, hi, hi nie. Totdat ek hierdie teksvers gelees het, toe besef ek waaroor gaan dit. Satan het gesê, hy sal soos God wees. Hy gebruik selfs God sy eie woorde. Ho, ho. Psalm 102 vers 24 sê, thy years are throughout all generations. Na wie verwys dit? Na God, wat geen ouderdom het nie, wat van geslag tot geslag tot geslag voortgaan. En raai wat, Santa Claus gaan ook van geslag tot geslag. Hy het ook nie ouderdom nie, soos God. Proverbs 1 vers 23, Spreuke 1 vers 23. I will pour out my spirit. Dit verwys na die Heilige Gees wat uitgestort sou word. En raai wat, Santa Claus het ook 'n spirit. The spirit of Christmas past, the spirit of Christmas present, and the spirit of Christmas to come. Dit is bose geeste, mense. Psalm 34 vers 11 sê, come ye children, I will teach you the fear of the Lord. Ons is voorstel om ons kinders te leer van die vrees van die Here. Maar in steede daarvan leer ons hulle van die vrees van Santa Claus, want daar's 'n liedjie wat hulle sing van you'd better be good, you better be nice, 'cause Santa knows who's naughty and nice. So you'd better be nice. Jy sien, en so ons leer ons kinders om 'n vrees te hê vir Sinterklaas, in steede daarvan om in die vrees van die Here te lewe en te wandel. In Matthew 25 vers 31, then shall he sit upon the throne of his glory. Na wie verwys dit wat op sy troon sit? Jesus Christus. Maar raai wat? Gaan kyk maar by winkels gedurende die kerstydperk. Wie sit ook op 'n troon? Santa Claus. En wat doen hy op daardie troon? Let's read in Mark 10 verse 13 and 14. And they brought young children to him that he should touch them. And Jesus said, suffer, that means allow the little children to come unto me. Maar raai wat? Santa Claus sê dieselfde. Hy gaan sit op sy troon in die winkelsentrums en hy sê, bring die klein kindertjies na my toe. Maar wat's nou die probleem daarmee? Mense, ons moet verstaan, die Bybel sê, moet jou nie haastig die hande laat oplê nie, want geeste kan oorgedra word by wyse van handoplegging. En baie kere is die persoon wat gekry word om die rol van Santa Claus te speel by so'n winkelsentrum, sommer iemand wat nie 'n werk het nie, of 'n boemelaar van die straat af, nou gaan sit hy op daardie troon, hy het 'n probleem met verslawing, hy het dalk 'n probleem met welis, hy het dalk 'n probleem met enige ander tipe van goeders, nou gaan sit hy daar en jy bring jou 3-jarige klein dogtertjie na hom toe, sodat hy en haar kan vat, of jou 3-jarige klein seentjie, sodat hy en hom kan vat. En later het my kinders probleme, dan wonder ons waar kom dit vandaan, want ons dwaal omdat ons die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. In John 10 verse 42, he says, and many believed on him. Dit verwys na baie mense wat in Jesus Christus geglo het. Maar raai wat, daar is daar duisende mense, en daar duisende kinders, wat in Santa Claus glo. Hoekom? Want hulle ouers het hulle so geleer. Hoekom? Want hulle kinders, hulle ouers dwaal, omdat hulle nie die skrifte ken nie. Hulle is nie bereid om op te staan vir die waarheid van God se woord nie. Hulle gaan eerder maar saam met die stroom. Hulle gaan eerder maar saam met al die heidense gebruike. Want jy sien, my pastoor doen dit ook, en my dominee doen dit ook. Hoekom kan ek dit nie doen nie? Want ek gaan nie voor die dominee vir pastoor se troon staan nie. Ek gaan voor God se troon staan. En ons het ook getuienisse van jong kinders, tieners wat sê, hulle weier om te glo in Jesus Christus. En toe hulle vra nou maar hoekom, toe sê hulle, want my pa het my altyd geleer van Santa Claus toe ek klein was. Toe vind ek uit my pa het van my gelieg. En toe wil my pa my leer van Jesus Christus, toe sê ek van pa, as ek jou nie kon glo oor Santa Claus nie, hoe kan ek jou glo oor Jesus Christus? En so is nog 'n kind op pad na die hel toe, omdat 'n pa vir sy kind 'n leuen geleer het. Titus 2 verse 13, looking for that blessed hope and the glorious appearing of Jesus Christ. En toch op ou kers aan sit 'n klomp kinders en wag for the glorious appearing of Santa Claus, want dis hoe hulle geleer het. En as jy nou na daai prentjie kyk wat ek nou vir jou wys, is al hierdie dinge blote toevallighede? Kyk mooi hoe ek daai woord geskryf, want daar bestaan nie so iets soos 'n toevalligheid nie, want toevallig beteken bloot toeval God se lig op die omstandighede. Daai prentjie wat ek daar vir jou wys het iemand my gestuur uit Amerika uit, Satan, Santa is Satan en Satan is Santa, want dit is eintlik hoe hy lyk. Satan met die mooi gesiggie wat hy voorhou. Kom ons lees, of kom ons kyk hier net na nog 'n simbool wat ek noudag afgeneem het by die vorige kersseisoen in een van ons groot winkelsentrums. Kyk watter simbool maak hierdie Santa met sy hand. Watter simbool is dit?
Volgens die boek Satanism in South Africa van Kobus Jonker en Lien Els, is dit the sign of the horns. It is used as satanic rituals to show the sign and say, Hail Satan, alle eer, koning Satan. Dis die symbool wat hierdie Santa Claus maak. Nou, as Santa Claus dan op Jesus Christus ingestel was, waarom sou hy daai symbool gemaak het? Nou kyk ons na 'n tydskrif uit Amerika, Santa Claus, Ho Ho Ho, I Am God, The Onion, November tot December 1994. I love visiting each and every one of your homes, stuffing your stockings with toys, and enjoying the milk and cookies you leave for me. But mostly I love Christmas because it's a celebration of the birth of my son, Jesus the Christ. You see, I'm God. Don't I look familiar? I'm old. I have a white beard. I love everyone. I'm the same God as the one you and your mommy and daddy worship on Sundays. Okay, I admit it. I'm not God, but I'm better than God. I'm jollier and I give you real toys, not boring old psalms and empty promises you can only collect on when you die. Worship me, not him. Worship Santa. I am God. My liewe vriende en vriendin, nadat jy nou al hierdie teksverse na gekyk het, hoe kan jy nog enigszins dink dat Sinterklaas het iets met Jesus Christus te doen? Hoe kan jy nog enigszins dink dat ons kan deel wees van 'n dag waar Santa Claus verheerlik word en opgehemel word? Hoe kan ons nog deel wees daarvan? Dan sê baie mense my teen, maar hierdie laaste aanhaling wat jy nou gemaak het, uit hierdie tydskrif uit, is een satiriese aanhaling. Dit is half tong in die kies geskryf gewees. Weet jy wat mense in Engels is daar gesegde wat sê, many a true word is spoken in jest. So ons moet begin ons oë oopmaak vir die waarheid van die woord, en begin besef waarheid die leen ons vasgebind vir baie jare, so dat ons kan loskom en Jesus werklik in ons lewens verheerlik kan word. My liewe vriende en vriendin, kom ek en jy besin nou bietjie, kom ons dink nou bietjie oor dit alles wat ons tot dusver gesien het. Dink bietjie daaraan. Waarom sou 'n wêreld wat Jesus Christus haat met alles in hulle, wat hom uit skole, kerke, regerings en organisasies uit verban, so stiptelik bereid wees om elke jaar sy geboorte saam met die Christene te vier? As dit werklik oor hom gegaan het, sou die wêreldsisteem lank al 'n ander dag gekies het om hulle songod se geboorte te vier. Dis juist omdat die misleides nie die wêreld is nie, maar wel die Christene. Die wêreld weet 25 Desember is nie Jesus se geboortedag nie. En ek dink hulle lag lekker in hulle mou vir die Christene wat eeue lank al reeds op 'n heidense dag Jesus se geboorte probeer vier, terwyl die vrugte van daardie dag oorwegend gierigheid, mammon, dronkenskap, brassery, partytjies ensovoorts ensovoorts is. En onthou jy wat Maleagi 2 vers 1 tot 3 gesê het? En nou priesters, tot julle kom hierdie gebod: as julle nie gehoor gee nie en as julle dit nie ter harte neem om my naam eer te bewys nie, sê die Here van die leerskare, dan sal ek die vloek onder julle stuur en julle seëninge in 'n vloek verander. Ja, ek het dit alreeds vervloek omdat julle niks ter harte neem nie. Mense, Kersdag en sy vrugte is alreeds vervloek omdat ons Christene niks ter harte wil neem nie. Kyk, ek sal julle nakomelingskap bedreig en ek sal mis op julle gesigte strooi, die mis van julle feeste, en hulle sal julle na die mishoop dra. Hoeveel Christene is nie al na die mishoop toe gedra nie? Hoeveel Christene het nie al alles verloor wat hulle gehad het nie? Want hoeveel mense maak nie 'n massiewe klomp skuld oor Kersfees nie? En teen Januarie maand weet hulle hoe hy dit gaan terugbetaal nie. En mense word vasgebind en word gebind deur hierdie skuld wat hulle het, fisiese finansiële skuld. Ek weet van 'n jong man wat aan die huil gegaan het toe hy sien wat het sy ouma betaal vir 'n klomp sjokolade wat sy vir hom gegee het, en hy het net gesê, weet jy, my ouma kan nie hierdie goed bekostig nie. Ons is soveel kleinkinders, as sy vir elke kleinkind een van hierdie pakke sjokolade moes koop, het sy soveel geld spandeer en ouma het dit nie, en hy het aan die huil gegaan daaroor. Hoeveel mense daar buite maak skuld oor Kersfees en koop goeders wat hulle nie kan bekostig nie? En dan word hulle gebind en dan wil hulle selfmoord pleeg en hulle verloor hulle besighede partykeer, hulle verloor hulle inkomste as gevolg van die groot skuld wat hulle gemaak het, omdat daar hierdie skuldgevoel op hulle is, hierdie verpligting, ons moet Kersfees ons nou geskenke koop. Nee, ons moet nie. Dis 'n heidense gebruik. Ons moet begin om Jesus te verheerlik. Dan sê hulle my Matean, die wyse manne het dan vir Jesus geskenke gebring. Exactly, ja. Hulle het vir Jesus geskenke gebring. Hulle het nie vir mekaar geskenke gegee nie. So ons moet ophou om onsself vas te bind aan daardie gedagte. Maar kom ons dink verder. Jesus is nêrens in winkels te sien nie, en sy liedere word nie in die sentrums gespeel nie, maar Santa Claus en sy reindeers se liedjies
is wel oral. Die okkultiese wereldsysteem lag lekker vir ons Christene, want hulle songodse dag het oor jare die oorhand gekry oor die waarheid. Dit is nie andersom nie, al redeneer ons Christene ook hoe. As dit dan werklik oor Jesus gaan tydens die kersseisoen, kom ons neem standpunt in en dring aan dat al die winkelsentrums waar Christene woon en werk, net geestelike liedere oor die luidsprekers speel oor daardie tyd. Dink jy hulle sal? Indien nie, gaan dit dan werklik tydens daardie seisoen oor Jesus? Nee, dit gaan nie. Maar weet jy my vriende en vriendin, ek weet wat jou probleem. Almal van ons, dink nou, as ons hierdie inligting kry, my familie gaan my vernietig, my familie gaan my verguis, gaan my kruisig, as ek kom met hierdie, en sê ek wil nie meer kersfees doen nie. En nou is ons te bang om vervolg te word, nou is ons te bang om op te staan, een standpunt in te neem vir Jesus, want ons wil nie ons familie laat kwaad word vir ons nie. Terwyl Jesus vir ons gesê in 2 Timoteus 3 vers 12, en almal wat ook godvrugtig wil lewe in Christus Jesus, sal vervolg word. So as jy godvrugtig wil lewe in Christus Jesus, sal jy vervolg word. Dit sluit ook in deur jou eie familie. Gaan jy nou nog verder, terwyl jy nou hierdie nuwe kennis het, want jy het nou hierdie DVD gekyk, en ongelukkig moet ek vir jou sê, nadat jy vandag hierdie DVD gekyk het, gaan jy nooit weer vir God kan sê, Here, ek het nie geweet wat die waarheid rondom Kersfees nie. Ek het maar net aangegaan met die leen na die tyd, hoe gaan jy dit vir God kan sê? Nee, jy het nou nuwe kennis, wat gaan jy met die nuwe kennis doen? Gaan jy standpunt inneem vir Jesus Christus, en begin doen wat hy sê, en wat God sê rondom sy feeste, of gaan jy nog steeds saamgaan met die wereldsysteem, omdat jy vriend van die wereld wil wees? Onthou Jakobus 4 vers 4 wat sê, wie een vriend van die wereld wil wees, word een vijand van God. So jy moet kies wie se vriend jy wil wees. Jy moet kies wie se guns jy soek. Galasiërs 1 vers 10 sê, soek ek dan nou die guns van God, of die guns van mense? Want as ek die guns van mense soek, kan ek nie een dienaar van Christus wees nie. Ek persoonlik soek die guns van God. Daarom moet ek hierdie kennis wat hy vir my gegee het, met jou deel. Is sy guns wat ek soek nie jou guns nie, my broer en my sister. Ek bid net dat sy Heilige Gees in jou hart sal werk, en dat jy los sal kom van hierdie leen, en dat jy en jou familie ook los kan kom van die binding rondom die finansiële laste ensovoors oor kersttyd. Ter afsluiting, kind van God, hoe lank gaan ons nog deelneem aan hierdie heidense afgodsdag? Wanneer gaan ons begin standpunt inneem vir die waarheid van die woord van God, en begin loskom en ander mense help losmaak van die bindinge, finansieel, emosioneel, swaarmoedigheid, selfmoorde, ensovoorts, wat daar die sogenaamde season of happiness meebring, is tyd dat ek en jy begin opstaan vir die waarheid. Met hierdie DVD en die lesing so goed wat ons aanbied, staan ek op vir die waarheid van wat die woord van God sê. En mag die Heilige Gees ook in jou hart werk, om te sê, maar ek wil ook opstaan vir die lewende Jesus Christus, want ons dien, onthou, ons dien nie een dooie God nie. Want in Openbaring 1 vers 17 en 18 sê Jesus, ek is die eerste en die laaste en die lewende, en ek was dood, en kyk, ek leef tot in alle ewigheid, amen. En alle eer gaan aan Jesus Christus. Alle eer vir die feit dat hy vir my en jou gebore is, dat hy vir my en jou gesterf het, dat hy opgestaan het uit die dode, dat hy opgevaar het na die hemel toe, en dat hy weer op pad terug is, om my en jou na hom toe te neem, om by hom te wees. Maar dan moet ek en jy begin opstaan vir die waarheid van hierdie boek, vir die waarheid van die woord van God, en nie meer saam met menslike tradities en wereldse tradities gaan nie. Ons moet nie meer mislei word, sê Kolossense 2 vers 6 tot 8, deur die wereldse dinge nie. Ons moet gaan vir wat die woord van God vir ons sê. Mag jy ook besluit om na vandag werklik suiwer en rein te lewe ook rondom Kersfees, dat Kersfees vir jou ook maar net 'n gewone dag sal wees. Maar kies vir jou 'n ander dag. Besluit jy self wanneer jy en jou familie Jesus wil verheerlik. As jy wil besluit om dit op Rosh Hashanah te doen, prys die Here daarvoor, dan kan jy dit doen. Daar is op die internet beskikbaar, die Hebreeuse kalenders is altyd, mens kan weet wanneer is die Rosh Hashanah tydperk. As jy dit dan wil doen, doen dit eerder dan. Maar bly weg van 25 December af. En ek gaan nou afsluit met 'n gebed. En nou ek afsluit met die gebed, sal daar 'n gebed wees wat rol. As jy nog nie Jesus Christus aangeneem het, as jou redder, jou saligmaker en jou verlosser nie, asseblief doen dit vandag. Moenie nog 'n oomblik langer wag nie, want hier is 'n geleentheid wat God ook vir jou gee. Kom ons bid saam. Vader, in die magtige naam van Jesus, dankie dat ons weet, Here, U het ons kom vrymaak van die leuns en van die dwalinge van Satan. En ek wil bid, Here, dat U Heilige Gees die naprediker sal wees van hierdie woord, dat mense ontvanklik sal wees vir die waarheid wat U Gees in hulle gees deponeer,
rondom die leen waarmee ons vir jare lank vasgebind was, en dat hulle sal opstaan en vry sal wees in Christus. En dat hulle nie met skuldgevoelens sal lewe oor die kerstydperk nie, dat hulle in vryheid deur die kerstydperk sal gaan en weet hulle is vry in Christus. En ek sê vir u dankie daarvoor, Here. Ons loof u, ons prys u en ons aanbid u en ons maak u naam groot. Dit gaan alles net oor u, Here Jesus. Ons loof u en ons dankie in Jesus se naam. Amen.